En steeds bij hierdie onderwerp. Daar is vandaag heel wat bespiegel oor die plannen wat in werking gesteld wordt tegen president Jacob Zuma. Lorenzo Eckhart het die verschillende voorstellen van naderbij bekijk. Na een van die spanningvolste weken nog in die Suid-Afrikaanse politiek, wil allemaal weet of president Jacob Zuma nog een aanslag om hem uit die saal te lig gaan oorleef. Dit komt van oorals en ons kyk na die verschillende strategieën wat gevolg wordt. Oppositiepartijen vestig hulle hoop op een motie van wantrouwen in die parlement. Dit is die soveelste motie tegen Zuma nadat al die vorige onsuccesvol was. Hierdie keer hoop die DA om die nodige 201 stemmen te krijgen. Dit kan net gebeuren als al die oppositieleden, zowel als 50 ANC-parlementsleden, voor die motie stem. Die ANC's hoofsweep Jackson Tembo heeft in sociale media sy misnoe met Zuma's kabinetskommeling te kennen gegeven. Maar dit is geen waarborg dat die partijse lede hierdie keer anders sal stem nie. Dan is daar ook die hove. Die EFF wil die constitutionele hof gebruik om vir Zuma in een staat van beskuldiging te plaas. Dit sal swaar steen op hoe die speaker van die nationale vergadering, Baleka Mbete, die in Kandla kwestie hanteer het. Hoewel die hof reeds bevind het dat Zuma se optrede strijdig met die grondwet was, wil die partij en sy leier Julius Malema nou hê dat die hof 'n tree verder gaan. Hierdie strategie berus op een bevinding deur die hof dat Mbete en die parlementse optrede ook strijdig met die grondwet was. Sou die hoogste hof in die land wel so beslis, kan dit die proces versnel om Zuma in een staat van beskuldiging te plaas. Die sukses van so 'n aanklag sal weer eens afhang van 'n stemmery in die parlement en in hierdie geval moet 2/3 ten gunste daarvan stem. Baie ontleders glo die enigste plek waar daar ferm teen Zuma opgetree kan word, is intern hier by die ANC se hoofkwartier. Sonder die steun van die meerderheidlede van die nasionale uitvoerende komitee, sal dit onmoontlik wees om hom in die pad te steek. Om Zuma as president te herroep, is 'n besluit wat net deur die ANC se mees gesaghebbende liggaam, die NEK, goedgekeur en deurgevoer kan word. Die NEK is tans erg verdeeld, maar Zuma se teenstanders laat al meer hul stemme hoor. So het die voormalige minister van toerisme, Derek Hannekom, verlede jaar een motie van wantrouwen teen Zuma ingedien tijdens een sitting van die NEK. Dan het minstens 3 lede van die ANC's top 6 leierskap, namelijk Cyril Ramaphosa, Gweri Mantashe en Zweli Mkhize, die afgelopen paar dagen sterk uitgevaar teen Zuma's optrede. Nou verwelkom ek vir Tim Du Plessis. Tim, vanmiddag laat het ons die nuus gehoor dat Suid-Afrika toe uiteindelik deur Standard & Poor's afgegradeer is. Sekerlik moes Zuma daaroor ingelig gewees het en moes hy voorbereid gewees het daarop. En tog, desnieteenstaande, het hy voortgegaan met sy planne vrijdagochtend. Ja, dis vir hom belangriker om te oorleef en om sy sin te kry en om te intimideer en te dreig en te sê, niemand sal vir my sê wat ek moet doen nie. So, ek dink hy is baie degelijk ingelig hiervan gewees, maar hy het besluit om nie te min voort te gaan. Colin Mahine, die ANC jeugliga se leier, het gesê, hy het amper in 'n sekere sin gesê, die Amerikaners sê, bring dit aan. Bring die afgradering en dan kyk ons wat gebeur. Nou ja, nou het dit gebeur, is nogal so interessant, terwyl dit besig was, ek op die televisie daarna gekyk het vroeër vanaand, met televisieskerm eweskielik so begin gaan, en ek het begin wieg in my stoel. En ek het amper, terwyl ek hierna kyk, het gedink, jy weet, as ek bygelowig was, sou ek gesê het, was die voorvadergeeste wat praat hierso. So nou het hierdie ding gebeur, ek meen, dit is besig om, al die ramifikasies en rammelinge daarvan is ons nou besig om te voel. En môre sal ons nou sien, meneer minister Jigaba het 'n persconferentie gehou vandag, waarin hy gesê het, hy kan nie sien hoe kan een mens, jy weet, 'n verandering van een posisie by die tesorie, hoe dit nou, een afgradering kan weegbring, en 'n paar uur later toe is die afgradering daar. Ironies genoeg, ja. Ja, nou het morgenoggend gaan hy nou praat, en dan moet hy nou verduidelik waar dit gaan. Maar ons beweeg, hierdie is so interessant wat besig om aan hierdie is 'n proces, ons beweeg aan en aan en aan die hele tyd. En is 'n klein bykie, amper soos 'n tenniswedstrijd, dan slaan die Zuma-kamp die bal, dan slaan die ander kamp, en ek meen, dis 'n verskeidenheid van mense in die kamp, dan slaan hulle die bal terug, en dis waarna ons nou sit en kyk, so ons weet nie hoe lang het gaan aanhou nie, en ons kan nie die uiteinde hiervan voorspel nie. Tim, interessant genoeg het Standard & Poor's direct die politieke landskap en die onstabiliteit toegeskryf aan hulle besluit. Ja, is reg, hulle het gesê, hulle het nie ons fiskale en monetaire beleid beoordeel, hulle het gesê, dis as gevolg van politieke onsekerheid. En die politieke onsekerheid is deur meneer Zuma aangebring, en sy hele bende van
kornuite wat hy nou daar om hom vergader het, wat sy afdwingers is wat hierdie beleid toepas. Hulle skep onsekerheid in die land by almal van ons, of jy nou aanhanger is van hom of nie, en of jy nou opponent van hom is, daar is geweldige politieke onsekerheid. En politieke onsekerheid is die vijand van sakevertroue, die grootste vijand. En dis nou wat met ons nou gebeur het hier. Dan dink jy die gebeure nou van Standard & Poor's, die afgradering, sal oud-minister Gordhan se oproep tot verzet versterk? Wel, ons moet nou sien, ek meen, dis baie moeilik om te sê, die reële kwestie van die optogte en die verzet en die burgerlike samenleving wat hulle nou wil mobiliseer, is duidelik bezig om die regering bietjie senuweeagtig te maak. Want van die Twitter-rekening van die regering af, het daar twee tweets uitgegaan in die loop van wat gesê het, asseblief mense, gaan vrijdag aan met julle werk, soos altyd, dis 'n normale werkdag. Jy weet, hulle het ontmoedig om te gaan betoog. En dan het hulle verder uit, en dit is eintlik in 'n sekere sin baie meer onheilspellend, het hulle 'n dreigement uitgereik en gesê, enige verbreking van die wet sal baie streng mee gehandel word. So uit daai twee boodskapies wat daar uitgegaan het, kry ek die gevoel, hulle is 'n bietjie senuweeagtig, meer senuweeagtig as wat hulle 1 of 2 weke gelede was. Bly asseblief by ons. Ek en Tim gesels verder na die volgende handelsflitser.